Baie mooi. Nou kan jy digitale tyd en analoog tyd lees. Nou gaan ons geselstyd doen. Geselstyd? Is ons nie veronderstel om tyd te lees nie, Mia? Ja, Anton, geselstyd leer ons hoe om vir mense te sê hoe laat dit is. En hier gaan ons gesels oor en voor. Lekker! Dan kan ek vir die mense self sê hoe laat dit is. Net so, Anton. Kom ons begin met oor. Wanneer ons van oor praat, lees ons net die eerste helfte van die horlosie. OK, so 1 minuut tot 30 minute op die horlosie is dan oor. So as die langwyser op die 5 wys, wat 25 minute is, en die kortwyser net na die 10, dan is dit 25 minute oor 10 uur. Dis reg, ja. Nog 'n voorbeeld is as die langwyser op die 3 wys, wat 15 minute na die uur is, en die kortwyser net na die 1, dan is dit 1:15. Kom ons probeer nou die volgende horlosies lees.